Goeiemôre my mooi mense. Volgens 'n boodskap. Ek het die woord gelees en ek het 'n ander boodskap in my gedagte gehad, maar die woord het my geoorreed. En vandag se boodskap gaan oor die struikelblokke. Nou in die boodskap praat dit van hoe Jesus en hoe die Here hierdie struikelblokke geoorkom het. Die oomblikke wat hy geval het waar hy nie mense vervloek het nie. Die oomblikke waar hy geslaan was op sy knieë, maar hy het nog steeds nie mense vervloek nie. Die oomblik waar hy uitgetrek was, kaal was en verneder was, maar hy het nog steeds nie mense vervloek nie. Hy het nog steeds gestaan in sy goedheid, in die lesse wat sy hemelse Vader hom geleer het, dat hy nog steeds sy naaste moet lief hê soos homself. Hy het gebly by sy gebooie. En hoe moeilik is dit dat dit sy val, dat iemand vir jou seermaak, dat sy vir hulle vervloek. So vandag my mooi mense, kom ons staan op soos die Here opgestaan het. Mooi bly, my mooi mense.